Kombuis wordt met trots geborg door Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Ons begin hierdie maandag perfect. Kijk, een maandag kan niet beter lijken als er zoveel vlees op één tafel is. Zo met mijn chef Suzanne. Dit lijkt heerlijk. Wat gaan ons maak vandaag? Of chef Klein Marita, soos wat jy maar net genoem het. Kijk eens, misschien dit gehoor het nie. Maar, baie welkom bij ons. Het is een groot plezier. So, wat maak ons? Hierdie lijkt me amper asof ons nou maar kan sê, weet, ons kan nou maar gaan kersfees hou. Ja. Ons kan nou maar vakantie hou, dus nou maar tijd. Ons kan, ek denk in my hart is ek reg daarvoor. So, nee, ek en die parentals het begin praat oor wat gaan ons vir kersfees maak om te eet. Ek weet nie of dit in my familie is nie, maar so, toe denk ek, oh, yeah, misschien is ons kijkers ook op die punt hulle moet een menu uitfigure. So hierdie is nummer 1 van die ideeën wat ik met die kijkers sal deel vir Kersfees. So hierdie is een stuk beef roast, ek kan in Afrikaans denken, en nou is ek blank. So dit is hierdie stuk specifiek is een ramp, maar je kan ook topside bij jou slachter kry. So ek het hierdie in een groot supermarkt gekoop en dan is daar die fout nummer 1, want by die groot supermarkt snij net die vleis vir jou. En toe het ek uit hierdie stuk vleis uit hierdie groot stuk sening gestrand uitgesny. Wat jy nie noodwendig voor die tyd weet nie. Nee, jy doen nie. En ek het nou vir hierdie stuk betaal. Jy weet, wat letterlik een stuk vleis kon gewees het. Ja, nou, weet, ek kan nou hierdie seningkie afsny, maar dan, wat doen jy nou met hierdie klein stukkie vleis? So, ga nou jou slachter toe. My pa sê altyd jy moet 'n persoonlike slachter hê. Ga nou jou persoonlike slachter toe en vra vir 'n stuk topside wat hulle vir jou in 'n perfekte blokkie kan sny. Want ek soek nou al die foute en as jy ook sien in hierdie stuk vleis, was al een dun stukkie geweest. En dan word die dun stukkie geoorkook en die dikker stukke nie. So as jy ook nie wil nie. Ja, so as jy 'n blokkie vleis het, weet jy die hele ding gaan perfect gaar wees. Okay, okay, so maar nou moet ek vanaf praat. Leidraad nummer 1. Leidraad nummer 1. Ek dink hier is 'n stuk ramp of 'n stuk silverside. Ons gaan dit nou lardeer. So beteken jy sit vet binne in. Okay. As ons nou jy lardeer om amper soos boordeer, lardeer jy om nou net. Ja. Hier daar gaan. Dit het, dankie. Heeltemal nie goed. Okay. Okay. Bardeer is nou wat ons dit boor gaan sit. So ek soek die grein van die vleis. So jy sit al die vet in saam met die grein sodat as ons hom gaan skerf, sy hom teen die grein. Wat ook al sy nou gesê. So ek maak 'n gat met my vinger en hierdie is 'n stuk lekker cheddar kaas en hierdie is sommer pietersielie en tiemie en rosmaryn en dan vat ek hierdie stuk cheddar en ek druk hom daarin. En jy kan ook stukke spek of heel stukke vet of 'n stuk wortel of wat natuurlik ook sal geur nummer 1 en ook 'n bietjie juicy maak. Ja, jy soek daai ja. So ek gaan nou die hele ding vol kaas druk en vol gate maak. Stop hom op. En dan as ons nou terugkom, dan sal ek julle wys hoe om hierdie ding verder te maak. So jy maak 'n gat met 'n mes. Druk jou vinger in. Dit is die mees gangster wat ek kan kom. Hier rot. Want ek is maar 'n pastry chef, julle. Hierdie is rof, hoor. Hierdie is vaar rof, so daar het jy dit. Dis die een keer in 'n kombuis waar jy kan rof te kere gaan, want jy moet nou maar daai gate maak en jou vingers indruk waar dit nie noodwendig ingedruk moet word nie. So bly ingeskakel, want ons gaan vir jou wys hoe jy van die af by 'n finale produk soos die uitkom met Terrence en gaan. Welkom terug in die kombuis. Nou ja, ons is besig om 'n geroosterde beefstuk aan mekaar te slaan. Vir hierdie Kersfees. Dis die perfekte gereg of dis wat mense aan mekaar kan slaan. Want ek weet my vrou het my gister uitgehaal toe ek sê, maar ag kom ons maak dit net eenvoudig. Ons maak sommer net worsbroodjies of iets soos dit vir Kersfees. Toe sê sy nooit. Dit kan nie gebeur. Mense moet iets behoorlik aan mekaar slaan soos die. Nee. So, waarmee is jy nou besig? Ons het gewys hoe om te lardeer. Dis is ons gate maak en ons vergeer die vleisstuk van binne af, so jy stop vir hom vol. Ja, met vet. En nou is ons besig om te bardeer. Bardeer, ja. Die buitenkant te bardeer. So ek het 'n bietjie van Biwal se knoffelgeer olie gebruik. Hy kom sommer. En dan gebruik ek sommer rooi vleis sout om hom hier oor te sit. Hoe weet 'n mens of jy genoeg sout met so tipe iets? Want ek meen dit is 'n groot stuk vleis. Gooi jy maar eerder, moet jy maar liewer oor sout wees of moet mens maar eerder kan vir die ek gooi maar mildelik. Dis omtrent wat was hierdie? Omtrent 'n eetlepel en 'n half en hierdie is omtrent so 1,5 kg stuk vleis. En dan het ek bruin aftreksel wat ook sout dan in het. Ja, so jy kan dan met ander woorde nie te veel sout nee, as ja, dit ja, te veel ja. Okay, nou die bardering het ek spek in 'n trellis
voor hom gemaak. Okay, boer oor onder deur. Boer onder deur boer en ek gebruik 'n stukkie kleefplastiek wat ek dan hier oor kyk dan hier daar. Vou. So hierdie beefstuk het 'n lekker stukkie vet gehad. So jy het nie nodig dat ek nie nodig gehad nie, maar hierdie ene het nou nie. Ag, dan druk jy hom maar net so toe. Dan sê, okay Henry, hierso noem mens 'n mier, 'n mi-pois, wat beteken is wortel, selery en uie. Sjoe, is raak grand vandag. Baie grand. En hierdie is die basis van alle tipe kookkuns. Gooi dit in jou oondpan. Ja. Sit jou vleis bo-op. Jy kan nou nog bietjie loerierblaar of so hier insit en dan sit jy jou aftreksel hierby. Sjoe. En ek gooi nogal, ek dink ek moet nog so koppie aftreksel hierby sit. So jou beefstuk moet nogal omtrent so ver onder die vloeistof okay, wees. So hy moet redelik bedek wees. Hy moet redelik bedek wees en dan rooster ek hom op so, ek het hierdie ouetjie op so 170 geroast, elke 500 gram so 20 minute. Okay. So daai was 'n 1.2 kg, so hy het net so oor die 80 minute gegaan. Moet jy tussenin hom draai en nee, ek weet nie. Vra vir Chef Marita, sy sal weet. Ek het myne net so gelos. Well, I like your lekker. Ek het myne net so gelos. Okay, en dan as jou beefstuk nou gaar is, het ek hom uitgehaal, dan laat jy hom rus. Onthou, dit is baie belangrik vir vleis om te rus, want hy laat al sy water gaan. En as hy rus, dan suig hy weer al die juices op. En dis wat jy wil hê. En dis wat mense wil hê. Jy moet 'n droë stuk vleis. Exactly. Niemand wil ons het so hard gewerk om dit so te kry. Toe ek al die groente en die stukke kaas wat uitkook en die aftreksel hier ingesit en dan gaan ek dit ophoos vir 'n saus. En dan bedien jy dit saam met lekker groentetjies en aartappel. Aartappel, ek sal nie meer verder raas nie. En aartappels en daar het jy dit. So het jy dit. Ek dink hierdie behoort genoeg te wees. Vir baie mense. Vir baie mense, 2 maands. En as jy moet dan moet jy maar net meer stukkies vleis eet. Ja. Dankie. Ja. Dis 'n groot plesier julle. Ons is Kersfeesweekies. Ek dink is ek gaan volgende week sal ek bring. So daar het jy dit. Dis hoe jy die perfekte geroosterde biefstuk aan mekaar slaan.